Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Filippense 4 vers 21 tot 23. Groet elke heilige in Christus Jesus. Die broeders wat saam met my is, groet hulle. Al die heiliges en veral die wat aan die keiserlike huis behoort, groet hulle. Die genade van ons Here Jesus Christus, sy met julle almal. Vandag se boodskap is getiteld Is jy 'n heilige? Paulus sluit die brief aan die Filippense af deur te sê: Groet die heiliges in Christus Jesus. Om heilig te wees beteken nie dat jy skynheilig hoef te wees nie. Dit beteken ook nie dat jy nou beter as ander mense is en dat jy nie foute maak nie. Om heilig te wees beteken dat jy afgesonder is vir God. Jy wy met ander woorde jou mens wees, jou hele wese aan God. Jy leef nie meer vir jouself en vir jou eie belange nie, maar vir God en tot eer van God. Dit wat vir God belangrik is, word vir jou belangrik. In plaas van die aardse behoeftes, kry jy ook ander soorte behoeftes. Jy wil graag die koninkryk van God uitbou. Jy wil graag in liefde leef. Jy wil graag vrede hê. En jy wil graag goed doen aan ander ensovoorts. Om heilig te wees, beteken jy stry die goeie stryd. Jy probeer jou bes. Baie keer is dit die grootste verskil tussen mense. Die wat probeer en die wat nie probeer nie. Sommige mense het hulle self al so negatief gedink oor hulle self, dat hulle nie eens wil probeer goed doen nie. As jy egter besef hoe God jou sien deur Christus Jesus, verander jou idee van wie jy is. As jy besef dat God jou oneindig baie liefhet, so lief dat hy alles opgeoffer het om jou te red. So lief dat God jou bly soek as jy afdwaal, dat hy jou op jou naam roep en soek, dat hy jou optel uit jou sonde en skoon was. God tel jou op deur sy gees en druk jou vas teen sy hart van liefde. Hy neem jou aan as sy kind, al het jy hom al hoeveel keer seer gemaak en verwerp. Dan verander jou persepsie van die lewe, die wêreld en van jouself. Jy is nie meer 'n verlore sondaar nie, jy is 'n verloste sondaar, 'n kind van God. Ja, jy kan met dankbaarheid bely dat jy ook 'n heilige is. Nie omdat jy so goed en edel is of dit verdien nie, maar omdat God so genadig is. Kom ons gaan leef weer as heiliges tot God se eer. En mag die genade van Jesus Christus ook met jou gees bly vandag. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, U is heilig en goed. Dankie dat U my ook heilig en my aanneem as U kind. Gee dat ek heilig sal lewe, afgesonder en gewy aan U. En help my ook om met liefde ander mense na U toe te lei, want by U is daar ware genade. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.